Hoekom is ons hier, Amy? En hoekom gaan ek heel dag van my kinders weg wees? O, ek stel voor ons hou vir pa konsert. Kayla het my DM gestuur. Look at my bruised ego, sy sweet nothings in haar oorfluister. Sy laf, ek gaan nie reply nie. Tjattas sal nie met die meisie mors nie, hy is reël. Hy stel nie belang nie. Hoekom is jy nog jou getrek? Ek voel nie lekker nie. Waar voel jy nie lekker nie? Kan jy geheim hou, boetie? Papa lewe, ons gaan vir hom kuier.